Obviously as 'n mens nou met hierdie ou kronkelpaadjie beweeg daar om reguit verby deur daai pragtige groen vlaktes, die hoogte op om daar te kyk na die sonsondergang, dan sal almal soort van, ek dink, relate met pragtige plek, herfs, al die mooi goed wat daar gebeur, huisie daar in die vlaktes, dammetjie, mooi, rustige kalmte. Moenie dat ek myself uitleen as 'n wat noem hulle dit, 'n kritikus? Jy mag maar as jy wil. Yes, ou. Jy weet, solank dit opbouend is, dan is alles reg. Ja, Kobus, hierdie skildery is verkoop. Ja. Jy is nou besig met die laaste detail op hom. Dis hy. En ons het gesien, wanneer was ek by jou gewees wat ons na hom gekyk het? Oei, jene, jy vra my nou vas. Dis so 3 dae terug. So 'n paar dae gelede. Ja. En om waar te sê, ek dink ek het laas naweek, toe dit daai dag so bietjie gereën het, die wit bord gesien, onthou jy? Aha. So dit vat jou omtrent 'n week om so 'n skildery te voltooi. Ja. Omtrent, ja. En jou skilderye is in aanvraag. Ja, ek kan nie voorbly nie. Dit is nou die dink die vierde ene die afgelope 5 weke wat ek verkoop. Omtrent daar rond. Teken of skilder jy op bestelling? Sal jy nou skilder as ek nou vir jou sê ek wil nou die Vaalrivier in Parys se toneel hê? Absoluut. Dan doen jy dit. Ja, jy weet, realisme is eintlik my sterkpunt. So mense gee vir my foto's, dan doen ek dit. Baie familiefoto's en so. O, is dit maklik? Ek doen dit al 34 jaar. Ja, maar wat ek bedoel is maklik. Ja, dan dit kom maklik. Jy weet, 'n ou het so 'n bietjie die tegnieke bemeester en so. OK, as jy vir Kobus soek vir 'n skildery hier by die Eiffeltoring in Parys, so maklik as dit. Daar oorkant daai pragtige, heerlike, vriendelike, lekker plek Cherry on Top in Breestraat, binne in Parys, binne in die Vredefort koepel. Hier kry jy die ou met sy verfkwas in 'n galerytjie waar jy kan deurkyk. Julle is meer as welkom en dan kom kuier jy en gesels en maak vriende. Dankie, Kobus. Dankie, Sakkie.